Jy kan haar laat glimlag. Ek moet hulle gaan sing. Dis gelukkig, liewe Linda. Jy kan haar laat lag. Mag die Heere jou sien en nog baie jare spaar. Of jy kan vir haar blomme stuur deur Interflora. Daar's nie 'n beter manier om te sê hoe jy voel nie.